Môre en welkom by Farm Space. Ons is op dag 2 van die Cosmo Industrial se verskaffersdag. Dit is 'n baie binnende dag as jy dit al gemis het. Ons het alles vir julle opgeneem. Gaan kyk op ons bladsy. Ons staan hierso, ons praat met Petra, Jacques en Peer. Ons gaan bietjie hoor oor die ontstaan van die dag. Waar die dag begin het, waar in die maatskappy op pad is en Jacques, wat kom ons vir jou vra? Industrie. En die industrie wat hulle dek. Hulle het 'n hele paar industrie. Dis nie net die mechanics nie. Kom ons hoor 'n bietjie meer by hulle. Dankie, julle gaan dit goed. Goed, dankie. Môre Johan. Dankie dat julle ons uitgebring het. Dit is 'n fantastiese dag. Dit is regtig iets wat ek nog nie beleef het nie. Maar kom ons begin sommer aan die linkerkant by jou. Die ontstaan van die dag. Al hierdie kan ek nou maar sê verskaffers wat hier so is. Hoekom waar het begin? So Johan, ons is hierdie jaar 30 jaar oud en ons het besluit om vir ons kliënte dankie te sê aan ons verskaffers. En dis kom ons hierdie verskaffersdag en waar die kliënte kan kom en dan kom kyk na die demos van die verskaffers met nuwe tegnologie. Maar dis nie net die nuwe tegnologie nie. Hulle kan ons besoek by die winkel, hulle kan ons aanlyn besoek, ons het 'n aanlyn winkel en die mense kan regtig net kom vandag en die dag saam met ons spandeer. En ja, dis om dankie te sê vir die laaste 30 jaar en te kyk wat die toekoms vir ons inhou. Om dankie te sê vir die afgelope 30 jaar en dit is eintlik maar groot makiti. Hier is musiek, hier is lekker atmosfeer, maar dit is ook om vir die mense te wys dat gewoonlik kom jy by 'n winkel en jy kom kry wat jy wil hê en jy gaan uit. Hier is om te wys dat hierdie is al die res van die goed wat ons vir julle ook kan verskaf. Nou. Ja, definitief. Daar's hy. Kom ons spring hier regs na jou toe. Ons het nou so vinnig gepraat daarvan. Gewoonlik as mens na jy loop in die winkels en mens sien tools, maar dit word gebruik in 'n groot verskeidenheid industrie. Wat se industrie hulle dek hier of is vir julle die belangrikste as ek dit so kan vra? Ja, Johan, soos jy genoem het, daar is nie net vir die motorwerktuigkundige ouens nie. Daar's verskillende industrieë waarin ons is. Op hierdie stadium fokus ons op die wat besig is. Daarso is motorvervaardiging, daar's petrochemical, ja. Daar's hernubare energie, mynwese, landbou. Die ou by die huis wat ons LPG en LPG toerusting voorskaf voor motorvervaardiging, as ek dit nie genoem het nie, gewone vervaardiging, ingenieurswerke, daar's 'n groot verskeidenheid in groot en wyd waar ons kan fokus of waar ons tans fokus en verskaf. En wat ek nou gehoor het by die verskaffers soos wat ons met hulle gepraat het gister buite, dit is julle hou nie noodwendig al die groter goed aan nie, maar julle kry dit vinnig vir. Ja, as ons uitkom met julle as dit in die land is, is dit altyd beskikbaar en ons maak dit beskikbaar. En julle bly ook seker op die voorfront van nuwe tegnologie. As daar nie iets nuuts is, dan bring julle hom in. Ja, ek dink daar's 'n paar interessante goeders wat jy gewys het vir die mense gister. En ja, ons probeer op in trend hou met die nuutste tegnologie. Daar's as ek sommer so in die middel net uit kan spring daar Peer. Ons het so gepraat van nuwe tegnologie en vooruit beweeg. Jy sê daar's 'n groot plan op die horison vir Cosmo. Wat kan jy dit met ons deel asseblief? Ek dink 'n dag soos vandag nee, is om bietjie kliënt gefokus te raak, om bietjie met die kliënte te praat en vir die kliënte te vertel wat is daar buite in die gang. Baie keer dink ek almal raak besig waarmee hy besig is en op 'n dag soos hierdie en om iemand soos julle te betrek soos Farm Space en dit op hierdie platform te kan doen, kan jy met mense daar buitekant ook gesels. Dink die besigheid hierso in Pretoria, hierdie megastore wat ons hier het, dink ek is besig om sy plafon te bereik. So ek dink die volgende stap is om met so besigheid, dink ek die mense vra al hoe meer, wil julle nie oorskuif na Johannesburg toe nie? Ons het gaan kyk na grond, na perseel daar. Ja. Die groter industrie is daar. Ons is naby aan die landbou daar aan Nigel se kant toe, daai groter vervaardiger ouens. So ja, ek dink om die besigheid te vat en te gaan grootmaak in Johannesburg is een van die volgende stappe wat ek gaan uitbrei in Johannesburg. Om te uitbrei en hierdie plek gaan ek toemaak nie. Hy gaan dit uitbrei. Hy gaan dit uitbrei, ja. En ek dink dan van daar af dink ek kan die jong generasie wat nou inkom, ek het met mense gesels en hulle sê die tipe besigheid het julle so goed geposisioneer in die mark met die verskillende produkte wat julle aanbied buitekant toe en die verskillende industriële wat julle bedien, dat hulle dink 'n mens sal so besigheid baie goed in Amerika kan oopmaak en bedryf daar ook. So ek dink een van die stappe binne die volgende 5 tot 10 jaar is om hierdie besigheid te gaan dupliseer in daar in Amerika. Gaan dupliseer. En as ons so oor die jong mense praat, ek sien julle het ook julle akademie wat julle hardloop, so die fokus op die jong mense. Het julle enige raad of enige iets wat julle vir die jong mense wil sê om hulle moed in te praat vir die toekoms? Johan, Rousseau en myself 30 jaar terug was ons 25 jaar oud. Ons het die besigheid weggegee nou hierso. Ja, ons het op die dag toe ons oopgemaak het, was die Saterdag gewees wat
president Nelson Mandela op hier by die Unie gebou ingehuldig is. F.W. de Klerk, die vliegtuig hier oorgevoer. Nietemin, daar was nie een kliënt in die winkel nie. Ons klein winkeltjie onder waar ons begin het, het ons oopgemaak. En ja, ons het nie geweet wat hou die toekoms vir ons in daai dag nie. Ek dink ons staan vandag ook op so 'n dag waar die stemme getel word, so 'n dag ja. En mense weet nie wat die toekoms inhou nie. En ons het hierdie besigheid uitgebou na 9 syfer besigheid toe. Hier werk 150 mense. Ons bedien die hele land, Sub-Sahara Afrika. So ja, ek dink ek wil vir die jong mense sê, vandag, nie môre nie, maak jou besigheid oop. Kry die mindset van, ek wil aanhou leer, nee, ek wil aanhou uitvind, ek wil aanhou betrokke wees. Nee. En ja, ons land, ons volk, ons is op 'n goeie plek. So, daar is nie 'n beter tyd om julle besigheid te begin as nou nie. As ek die raad vir die jong mense kan gee, nou is die regte tyd. So dit is van my kant af wat ek vir die jong mense wil sê. Nee, dit is 'n goeie uitkyk vir die toekoms ook daarso. Ek sê vir julle dankie, wonderlike dag, kom ons geniet om verder saam en ons nooi mense uit om dit saam met ons te geniet. Dankie. Daar het julle dit, die besigheid, hy is besig om vooruit te beweeg, die boeredag, ons is lief vir ons verskaffers en hulle is lief vir die kliënte en die jong mense wat hulle nou gesê het, kyk noord en gaan voort. Dit is Van Spys, tot volgende keer.